Wat maak jy? As daar een ding is wat ek haat, dan sit as ek die rooster moet verander. Hy gaan 'n gasket blaas as hy sien hoeveel nagskofte hy moet doen. Ek verstaan nie, hoekom verander hy dit? Om die nuwe dokter te akkommodeer. Wat 'n nuwe dokter? Moenie vir my sê dat alles verniet gedoen nie. Jou olivier. Lei dit 'n klokkie. Ja, Konrad het na die dag so iets genoem, maar niks is gefinaliseer nie. Want dan gaan jy dit maar vir dokter Olivier moet sê, want hy is onder die indruk hy werk nou hier. Wat, hy's al klaar hier? Maar ja, hy het klaar kontrak geteken en is besig met sy eerste pasiënt. Ons moet hom wel op te vleis eet, maar kry yster aanvullings. Mense gaan begin snaaks kyk na jou as jy gedurig flou word by die werk. Mooi loop. Laat dit goed gaan. Jou Olivier, aangenaam. Tash is jonker. Ek het nie besef jy begin vandag al nie. Maar ek was net so verbaas. Ek het aansoek gedoen, vir maande niks gehoor nie, amper op my rug geval toe dokter Wester uit die blou tyd bel en sê ek moet dadelik inval. Maar dankie vir die geleentheid. Ek sal my bes doen om julle nie teleur te stel nie. Ek gaan maar klaar. So kan ek maar die rooster hou soos hy is. Sy nou deel van die span.